Ons gaan die somformule nou op dieselfde manier aflei as wat ons die rekenkundige reise afgelei het. Eers met getalle en dan gaan ons weer die simbole gebruik, dat jy kan sien net waar dit vandaan kom. So by meetkundige reeks bly alles dieselfde as by meetkundige ry. Jou eerste term is nog steeds A, so daar staan dan vir die eerste term, in hierdie geval is my eerste term dan nou 2. My R-waarde is my konstante verhouding, so hier is my R maal 3 die hele tyd, so daarom is R gelyk aan 3. En in hierdie spesifieke som het ek dan my aantal terme en daar is 5 van hulle wat ek by mekaar moet tel, so daarom sal N gelyk wees aan 5. Nou, om hierdie som te bereken, gaan ek dan nou die som van 5 terme uitwerk. En ek gaan dit kry deur eers my reeks neer te skryf van die begin tot die einde toe, soos wat hy daar staan, so van vooraf na agter toe. En by die meetkundige reeks maal ons dan ons som van 5 terme, hoeveel daar ook al is, met die konstante verhouding. So ons gaan elke term wat hier is, maal met 3. So ek gaan hier dan sê 3 maal die som van 5. Dan vat ek vir 2, my eerste term, en ek maal hom met 3, dan kry ek 6. Maar ek gaan nou nie die 6 onder die 2 skryf nie, ek skryf hom onder die 6 wat daar staan. So my eerste term 2 maal 3 is 6. Dan sê ek, 6 maal 3 is 18. 18 maal 3 is 54. 54 maal 3 is 162. En dan stop ons met 162 maal 3 is 486. En dan gaan ek hierdie 2 reekse van mekaar aftrek. So ek gaan die 3 maal die som van 5 terme vat, minus die som van 5 terme. So die onderste een minus die boonste een. Nou as ek dit gaan doen, dan gaan ek hier kry 0 minus 2, so dit is min 2. 6 minus 6 word niks. 18 minus 18 word niks. 54 minus 54 is niks. Daar is ook niks. So al wat oorbly is dan 486 minus 0, so plus 486. So al die middelste terme kanselleer uit, dit is net jou eerste term, en dan die laaste term van jou ry maal met die konstante verhouding wat dan gaan oorbly. Hierso gaan ek dan 'n gemeenskaplike som van 5 terme uithaal. Ek doen net so, want jy gaan nou net sien hoekom as ons kom by die ander ry. En dan is oor 3 minus 1, wat eintlik nou maar 2 is. En hierdie gaan ek by mekaar tel en dan kry ek 484. Goed, so in hierdie hakie staan is 2 en daai 2 gaan ek dan nou wegdeel sodat ek die som van 5 terme kan kry. So 484 gedeel deur 2 gee dan vir ons 242. Goed, dan kom ons kyk hoe lyk die afleiding van die somformule.